Ach, kan ons net weer oor toe maak, voor ons begin. Hemelse Vader, dankie dat ons net vanochtend kan kom en ons net kom verootmoedig vir u, Vader. Dankie dat ons ons harte kan kom opstel, zodat u met ons kan werk, soos net u kan, Here. En dankie dat u sal kom en elke vrou sal kom bedien, soos net u eerlik kan bedien, Here. En dankie dat u die teenwoordig is. Dankie vir die liefde en die genade. En dankie, Vader, dat ons vanmorgen die voorreg, omdat u afspraak met haar het, Here, en omdat u vir haar ietsie wil sê. En ons vertrouw u, Here, vir goddelike ingryping in elkeen van ons lewe, Here, sodat ons kan groei in wie u bestem het, ons moet wees, nog voordat die grondlegging van die wêreld plaasgevind het, Here. En dankie dat ons kan weet, dat wanneer ons u soek, u nog te vinde is, Here. En wanneer ons u aanroep, u nog daar is vir ons. En dankie vir die voorreg, dat ons net kan kom en u kan aanroep en kan vra, Here, wees ons gas vandag en leer ons in u waarheid. Geef ons die raad, die insig en die sterkte. En dankie dat u die gewer is van alles wat goed is. En dankie dat u ook hier teenwoordig is en ons sal seën met die keer van u seëninge. En dankie Vader dat ons net kan kom as vrouens en onsself net vir u verootmoedig. Dankie Vader. Ek is uit genade vandag hier voor julle. Nie uit myself nie, want dis genade van God. Dis 'n gawe wat God gegee het vir elkeen van ons. Soos hy sê, uit genade is julle gered, nie uit julle self nie, maar dis 'n gawe van God. God het my kom bekragtig in die krag van sy sterkte en het my bekwaam gemaak om deel te wees van 'n koninkryk van die lewende liggaam van Christus in die lig. Nie omdat ek het verdien nie, nie omdat ek oulik is nie, maar omdat God in my kom werk het om te wil volgens sy bepalings. En met dit het hy vir my die Heilige Gees gegee om saam met my gees te getuig dat ek 'n lewende welgevallige offer vir hom is. Want sonder die gees van God is dit nie vir ons moontlik nie. Was dit nie vir my moontlik nie. Ek het gekom op 'n plek in my lewe waar ek 'n besluit moes neem. Ek dink as ek hier voor julle staan, kan julle allemaal sien, ek is deur stryd in my lewe, maar daar het 'n dag in my lewe gekom wat ek 'n besluit moes neem. Net soos elkeen van julle wat hier so sit, elkeen van ons, moet 'n besluit in ons lewe neem, baie keer sommer elke dag, en eintlik in elke situasie waarmee ons te doen kry, is daar 'n besluit wat geneem moet word. Ek het 'n besluit geneem om die lewe te kies. Want die woord sê vir ons, kies die lewe dat jy kan lewe. En ek was op 'n plek in my lewe waar ek meer as genoeg rede gehad het om die dood te kies. Ek was op 'n plek waar ek 'n totale wrak was. Dit was so donker om my. Ek was totaal en al afgetakel. En elkeen van ons moet met daai besluit van ons nagevolg hê. Hoe kan ek sê, as ons op 'n plek kom, besef ons dat dis altyd of donker of lig. Of vir God of teen God. Of oorwinning of nederlaag. En vandag het ek die wonderlike voorreg om hier voor julle te staan en my getuienis te lewer. Want God het gekom, hy het my verordeneer, hy het my geroep, hy het my geregverdig en hy het my kom heilig. Hy het my innerlike mens kom versterk in so 'n mate dat ek vandag kan kom
En saam met ander gelowiges, met die liefde van Jesus Christus, wat in my hart gewortel en gegrondves is, te kan kom getuig, hoe ver, hoe wyd en hoe diep sy liefde vir my strek. As hy dit nie kom doen het nie, sou dit vir my moontlik gewees het nie. Want uit my het die dal van doodskade wees, soos die psalmdigter vir ons sê, die dal van doodskade wees, het hy my uitkom haal. Daar waar het bitter, bitter donker was, waar dan geen lig vir my was nie. Ja, ek wou nie meer lewe nie. Ja, ek was op 'n plek waar ek regtig geen sin meer gesien het in die lewe nie. Maar hy het my daar uitkom haal. En hy het my kom restoreer. Hy het my 'n nuwe mens kom maak. Juis omdat hy my innerlike mens kom versterk het. Want sonder dat ons in ons innerlike mens versterk word, om te weet wie ons in Christus is, is dit nie vir ons moontlik om in oorwinning te kom nie. In Openbaring 12 vers 11 sê die woord vir ons, ons sal die vyand oorwin deur die bloed van die lam en die woord van ons getuienis. En dis hoekom ek vandag hier is. Ouens, ek wil kom getuig van dit wat die bloed van Jesus vir my gedoen het, sodat ek in oorwinning gekom het. En dit is wat ons elkeen se motto hier op aarde is. Ons is nie hier vir 'n lekker tyd nie. Ons is hier sodat ons kan getuig van dit wat Christus vir ons in ons omstandighede doen, sodat ons in daai omstandigheid in oorwinning kan kom. En te kan staan, soos ek vandag voor julle staan, in die autoriteit, nie in myself nie, in die autoriteit waarin Christus my geplaas het, sodat ek kan getuig wie hy werklik is en wat hy vir my gedoen het. En elkeen van ons het 'n getuienis. Hoe klein of hoe groot het ook al mag wees, as jy daar sit, het jy 'n getuienis, want iewers in jou lewe het God al vir jou iets gedoen. En dis jou verantwoordelikheid om te getuig daaroor. Want weet jy wat, elke keer wat ek getuig, dan voel dit vir my, ek maak die vyand voetbank onder my voete. Want dis vir ons om oorwin. Dis wat die woord vir ons sê. Die Heer het my 'n nuwe mens gemaak, 'n nuwe mens in Christus, soos die woord sê, die ou dinge het verby gegaan, dit het alles nuut geword, want in dit alles het God homself met my kom versoen. Want hy het homself met my kom versoen, deur sy seun Jesus Christus, wat die kern en die middelpunt van my bestaan gevorm het. En in dit het God homself in my kom openbaar. Ek was 'n vrou van 27 jaar. Ek het 'n wonderlike lewe gehad op daai stadium. Alles was in plek vir my. Ek het geen tekorte gehad nie. Ek het 'n wonderlike kinderlewe gehad. Ek het 'n lewe gehad van maanskyn en rose, as ek dit so kan sê. Daar was regtig min dinge wat nie in plek was in my lewe nie. En ek het 2 pragtige kindertjies gehad, 1 en 2 jaar oud. Ek het 'n wonderlike man gehad, wat ek op daai stadium in my lewe glad nie waardeer het nie. En ek het regtig baie min behoeftes gehad. Dit was vir my regtig 'n wonderlike lewe, maar daar was een ding wat gekort het in my lewe. Ek was 'n Christen wat gedoen het wat ander mense vir my sê. Ek was 'n Christen wat gekyk het hoe, of gedink het, dis belangrik hoe ander mense na my kyk. Ek was 'n tradisie Christen. Ek het gedoen wat ander mense vir my gesê het. Ek het geweet, Jesus Christus is my verlosser. Ek het geweet, hy het vir my aan die kruis gesterf. Maar dit was nie vir my 'n werklikheid nie. Ek was regtig in die vleer van my lewe gewees en toe gebeur hierdie dag in my lewe. En ek het met my mond bely dat Jesus Christus my verlosser is. Die woord sê mos vir ons, as ons met ons mond bely tot redding
en met ons hart glo tot gerechtigheid, maar ek het met my hart geglo, maar nie tot gerechtigheid nie. Want gerechtigheid het nie vir my betekenis gehad nie. En ek weet nie of gerechtigheid, hier waar jy sit vandag, vir jou betekenis het nie. Weet jy wat beteken gerechtigheid? Want God sê in sy woord, soek allereerst die koninkryk van God en sy gerechtigheid en alles sal vir jou bygevoeg word. Ja, ons allemaal jaag na om die koninkryk van God te bekom en dit word deel van ons leven, maar gaan ons in die gerechtigheid in. En wat beteken gerechtigheid vir jou? Ek wil vandag vir julle sê, my brand het net soos in baie plekke in die Bybel, eintlik al die plekke in die Bybel, waar daar brand betrokke was, ook gerechtigheid in my lewe tot stand gebring. Want as ons gaan kyk na Daniel in die leeukuil, Sadrag, Mesach en Abednego, wat in die vuur geland het, God het hulle nie die vuur gespaar nie, hy het hulle nie daar uitgehou, en hy kon hulle uit die vuur oond uitgehou het, maar hy het hulle laat ingaan in hy vuur oond in, maar hy was saam met hulle in hy vuur oond. En dis precies wat ek vandag vir julle wil kom sê, maak nie saak wat jou omstandighede is nie, maak nie saak waardeur jy stoei, of hoe groot het is nie, God is saam met jou in dit. En dis juist in die tyd van donkerheid, die tyd wat dit regtig vir ons voel, ek gaan dit nie maak nie, hierdie is nie deel van dit wat ek kan hanteer nie, dis juist in die donkerte wat God kom, en hy kom versterk jou, want die woord sê vir ons, in ons swakheid word God se krag en sy sterkte volbring. Ek weet nie dat God het vir die Israeliete gesê, vat bloed van een lam wat sonder gebrek is en vang dit op in een bak en vat die bloed en gaan smeer dit aan die deurposte van jou huis met die hisoptakkie. Die hisoptakkie is soos een vetterige plankie. So die hisoptakkie moes bestryk word met die bloed van Jesus aan die deurposte. Dit was die opdrag wat God gegee het vir die Israeliete. So wanneer die hisoptakkie gestryk word, dan word die waterkies vrygestel en die bloed in die water meng. Die bloed meng met die water wat die verteenwoordiger is van die Heilige Gees en die bloed van Christus. En as die bloed in die bak geblei het, het dit geen betekenis gehad nie. Dit het nie saak gemaak wie in die huis is nie. Dit het saak gemaak en wat sy toestand was die mense wat in die huis was nie, dit het saak gemaak of die bloed aan die deurpos van die huis was. Kom vertel ek vir julle hier story, want is precies wat met my gebeur het. My bloed was in my bak. Ek het geweet, Jesus Christus is my verloser. Ek het geweet, hy is my saligmaker en alles, maar die bloed van Jesus Christus was nie aan die deurpos van my hart nie. Ek het nie geweet wie ek in Christus is nie. Ek het nie geweet wat die werke van die Heilige Gees is nie. Ek het nie verstaan nie. Ek het geweet daar is sulke goeders en ek het geweet mense praat van die happy clappies en die wat so goeders alles. En hierdie goeders het nie vir my sin gemaak nie. En mense spreek in tale en val onder die gees. En daai goeders was nie vir my deel van my mondering nie, want dis nie hoe ek groot geword het nie. Maar die Heer het gekom en hy het my op 'n wonderbaarlike manier gelei en hy het my gaan wys wie hy werklik is. En ek wil vandag vir jou sê, as die bloed van Jesus Christus nie aan die deurpos van jou hart is nie, gaan jy dit nie maak nie. Want ek sou dit nie gemaak het, as God nie gekom het en in my gewerk het soos hy gewerk het nie, om my op 'n plek te kry dat die bloed van Jesus in die deurpos van my hart kan wees nie. Ok, dit was die 26ste Augustus 1996, dit is ongeveer 26 jaar terug, wat my lewe onherroepelik verander het. Ek het die oggend opgestaan, en ek het so 'n snaakse gevoel gehad, snaakse gevoel wat ek vir niemand kon beskryf nie, want ek wou nie ry daai oggend nie.
Vandaag weet ik dat het die Heilige Geest was, wat mij gewaarskei het. Maar omdat ik niet ingesteld was op die werken van die Heilige Geest, in die stem van die Heilige Geest niet, het ik niet geweet is hy wat mij waarskei nie. So, en ik wil hier invoeg, ik wil vir julle sê, iets wat voor mij so duidelijk uitstaan die laatste tijd is, ons moet besef, God het een soevereine wil geskep met die grondlegging van die wereld. Toe hy die aarde geskep het, was dit Godse soevereine wil. En toe die sondeval gekom, en toe het daar een toelaatbare wil ontstaan, wat ons als mens het. So elkeen van ons het die toelaatbare wil in jou, om jou besluit te neem van, precies wat ik nou nog sê, kies ik licht of duisternis, kies ik vir God of tegen God. En in die toelaatbare wil van ons, kan ons baie keer dinge oor onszelf bringen. En dinge, omdat ons verkeerde keuses maak, kan dinge met ons gebeur, en dinge kan dalk nie werk of uitwerk, soos dit regtig voor ons lekker is nie, en waar het regtig voor ons ongemakkelijk is. En dan wil ons God kwalijk neem, maar als gevolg van die feit dat ons sekere besluite in ons leven geneem het, bring dit ons op een plek waar ons nie regtig weet wie ons is en waar in ons op pad is nie. En hoekom ek dit vir julle sê is om te precies dit wat ik zei. Als ik op dat stadium in mijn leven was, om te weten dat het Christus is wat mij waarskie, door sy Heilige Geest, zou ik het niet gedoen het nie. En ik het mijn eigen keus gemaakt, ik het in een kar geklim en ik het gerei in die richting van die vuur. Daar was, ik kon zien die vuur brand. Maar het was nog baie ver. En ons het so aangerei gekom, en die vuur het gebrand, en die swartiekie wat saam met my gerei het, het een gil gegee, en toe ek so kyk, toe is die vuur in die landing bloekom bome, aan die linkerkant van die pad. En daar het so een boom uitgestaan, toe ek voor my kyk, toe lyk het of ek so in die vuur gaan inrei. En toe trap ek rem. En op die stadium was dit een vlamme hel. Ek en hy het in die kar gesit, en ons was baie angstig, ons was baie bang dat hierdie kar gaan ontplof. Ons het uitgespring, en toe ons buitenkant is, toe die vuur oorgespring na die andere kant van die pad toe. En aan hierdie kant van die pad was daar tamboekie gras, wat ook in die brand geslaan het, baie hoë tamboekie gras, so dit het gevoel of ek in hierdie tunnel van vuur was. En waar toe nou? Julle, dit was een angstige belewenis. Iets wat ek regtig nie vir mense kan beskryf nie. Ek was bitter bang om aan die brand te slaan. Ek was bitter bang, ek het al gesien hoe moet ek rol, want ek het al gehoor hulle sê, as jy in die brand slaan, dan moet jy net rol. Ek het al hierdie dinge, my hele lewe het voor my afgespeel in die oomblik. En dit was net een harwar en warboel, en die volgende oomblik, toe besluit ons om terug te hardloop in die richting van waar ons gekom het. Nou ouwens, dit is een angstigheid wat jy vir niemand kan beskryf nie. Maar, ten spuite van die vuur, ten spuite van die angst wat ek daar ervaar het, het ek een angstigheid in my binneste gehad. Die innerlijke mens van wie ek nou nog gepraat het, wat God kom restaureer het, die innerlijke mens het uitgeskree met alles wat in haar is, want ek het nie geweet wat gaan nou gebeur nie. As ek vir julle kan sê, dat ek een gevoel gehad het van God verlatenheid, dan is dit een understatement. En as ek vir enige iemand kan verduidelik hoe dit voel, om daar te wees en nie te weet, waartoe nou, waartoe gaan ek, wat gebeur nou, ek was so alleen. En dit is een gevoel wat ek glo, mense wat nie die Here as hulle krag en hulle sterkte en hulle bron het aan die einde van tyd gaan hê nie. Want daai gevoel wat Jesus gehad het, toe hy gesê het, my God, waarom het U my verlaat? Ek dink dis die type gevoel wat ons sal hê. En ek dink nie eers ek was heeltemal by daai gevoel nie. En as ek kan kom en ek kan mense waarskei en vir hulle sê, ouwens, doen enige iets wat jy kan, net om nie daai gevoel te hê van God verlatenheid nie. Want daar is een angst en een vrees. Ek was een Christen, ouwens, en dis die ergste van alles. Ek het geweet, Jesus Christus is my verlosser. Ek het geweet, hy leef. Maar my bloed was in my bak. My bloed was nie in die deurpos van my hart nie.
En omdat ek nie gesorg het dat die bloed aan die deurpos van my hart is nie, was ek verlore. En ek sê vir julle, as die Here my daar gevat het, ek sou dit dalk gemaak het in die hemel in. Want die Here sê, as ons sy naam bely, dan sal ons dit maak. Maar jyne ouwens, dit is nie een lekker gevoel nie. En as ek net kan kom op een plek om mense te waarsku en vir hulle te sê, maak nie saak wat nie, sorg net dat jy nie die gevoel het in jou leven nie. Dan was alles vir my die moeite waard. Ek het op een stadium gevoel, ek kan nie meer nie. Ek wil net gaan lee op my pad, en net, want my bors het verskrikkelijk gebrand, my oe het gebrand, dit was net rook en roet. Ek kon nie eers sien waar toe ek hardloop nie, ek het net die kant van die teerpad as een aanduiding gehad van waar toe ek op pad is. Ek was so bang, ek kom nog een kar voorbij wat my onderste boog gaan hardloop. En om nie eers te praat van die vlamme, want weet julle wat, hoekom die vuur so vinnig in die bome in is, die wind het baie sterk gewaai die dag, en ek het heeltemal die wind onderskat. So, die julle bos, wat langs my was, sy hitte, het op my en hierdie werker van ons afgewaai. Die hitte van die bos het my geskroei. Elke deel wat uitgesteek het van my, het gesmeld. My broek, my sweetpak broek waarmee ek gehardloop het, was soos, as jy een eister lang op lap los, dan word hy mos so hard. Ek het derde graadse brandwonde deur my sweetpak broek gekry, soos die wind die sweetpak broek teen my been vastgedruk het. My hande het baie erg gebrand, omdat dit was wat ek nie gekeer het. My haare het so opgeskroei, en alles wat uitgesteek het, hierso is ook een strookies hieronder, want ek het soke seiltakkiekies aangehad. Alles het opgesmeld. En ja, genadiglik het ek nie gaan lee nie. Want selfs die sole van my takkies het gesmeld. So intens was die hitte van die vuur. En ek wil vandag vir jou sê, net soos ek in die vuur was, en ek vandag kan sien, dat God saam met my in die vuur was, net so wil ek vir jou sê, in die omstandigheid waarin jy jou bevind, God is saam met jou daarin. Ek weet, het voel nie so nie. En een mens voel per ty keer God verlate. Dit voel vir jou of God nie of jou omgee nie, het voel of God nie een saak met jou het nie. Maar te midde van dit, want as ek terugkyk op dit wat met my gebeur het daar, dan kan ek nie anders ter as om te besef God was daar nie. Ouwens, ek het nie vlam gevat in die vuur nie, hoekom nie? Ek het sulke gaaikies in my sweetpak gebrand, sulke koel ronde gaaikies. Hoekom het die gaaikies nie vlam gevat nie? Ek het nie vlambare klere aangehad nie. Hoekom het my haare nie heeltemal weggebrand nie? As my vel so gebrand het, hoekom het ek 'n kopvel oorgehou? Daar is klein goeikies wat vir my saak maak, en wat ek na die tyd besef, maar wauw, daar is soveel goed wat nog steeds in dit vir my gespaar is. En as ons die dingetjies kan raak sien, en kan besef, dat in spite van wat aangaan, is God nog steeds daar. En hy voorsien nog steeds op 'n wonderbaarlike manier, 'n manier wat ons nie verstaan nie. 'N manier wat ons partykeer bo oor kyk, want dit is maar net so, en dit moet maar net so wees. Daar was 'n Indiër aan die einde van die vuur, wat ons opgelaai het, en ek het gehardloop in die vlamme, en die volgende, of in die rook, ek nie in die vlamme nie, in die rook op die pad, en my hele wese het uitgeroep, Here help my, ek weet nie of ek het klip hard geskree het, en of ek het net uitgeroep het in my wese nie, maar ek weet my hele wese het gesê, Here help, en die Here het my gehelp, want ek glo nie dat ek 1.2 kilometer op my eie gehardloop het nie, dit is nie vir my menslik moontlik, in die vlamme, in die situasie en toestand waarin ek was nie. So ja, dit was 'n goddelike ingryping, en ek glo die Here sal my eendag wys, want dit was 'n bonatuurlike handeling wat daar plaasgevind het. 'N wonderwerk, een van die baie. Ja, daar is baie wonderwerke waaroor ek kan praat, en ek kan julle regtig die hele dag besig hou oor dit wat die Here vir my gedoen het, en van waar ons kom. Ek ben in 26 jaar het baie dinge met my gebeur.
Maar daar is een paar goed wat ik vir julle wil uitleg. Ek gaan dit net so vinnig terwille van tyd, gaan ek vir julle uitleg. In die eerste plek het hierdie Indiër toe nou met ons gery en ons was op pad hospitaal toe, baie stadig. Ek het eers voor by hom ingeklim, toe hy son so op my bene skyn, toe sê ek nee, wag, wag, wag. En ek is om, en ek is buite agter op die bakkie, en so ry ons toe teen, ek dink 60 km per uur, want dit was 'n ou blaasbakkiekie. En hulle is om te sê, die naaste hospitaal is 'n 3/4 uur ry van ons af. So het my man ons gekry langs die pad, en hy het op die radio begin skree, en ja, die dinge het gebeur. Hy het met ons deurgejaag, hy het met hospitaal toe, die naaste hospitaal is on ons, en op pad so toe, het ek klaar begin swel. Hy het my so gekyk, toe ons inry by die hospitaalse deure, en het gesê, my vrou, jou vingers, jou ringe, en toe ek my ringe so aftrek van my aan, toe kom die velle en die goed so saam. Toe besef ek, sure, okay. En ja, so is ek ingestoot, en die broek so van my bene afgetrek, toe kom al die velle so saam. Toe besef ek, dis ernstig. Hierdie is groot, want op die stadium was eintlik alles nog so half doodgebrand. Jy het nie regtig die intense pijn nie, jy het seer, maar dis nog nie die intense pijn nie. En toe kom die pijn deur. Julle, dit was ondraaglike pijn. My gesig het gebrand, my arms het gebrand, my bene het gebrand. Alles 30 graadse brandwonde. En so hier rondom my enkels. Reg in die rondte. Dis 'n pijn dat jy nie vir iemand kan beskryf nie. Ek dink almal van julle het al iewers 'n brandwondjie of twee gehad. Dit hou nie op nie. Hulle het vir my morfine gegee. Ek het hulle gesmeek vir nog morfine en nog morfine, want dit het nie gehelp nie. Op 'n stadium het ek regtig gewens, ek wil liever doodgaan, want dit was 'n verskriklike pijn. Maar ja, so het ek vir 7 dae gelê wat hulle my wonde gedoen het, hulle het my ingevat vir teater toe, dan het hulle skrape gedoen, dan het hulle die ou velle afgeskraap, en dan het hulle dit weer verbind. En ja, as hulle die wonde so oopgemaak het, het ek letterlik so aan die ruk gegaan. Ek het geen beheer gehad nie, hulle het my in detail bandens gesit, dat ek net, ja, ek weet nie, dit is absoluut een pijn tydperk wat die Here my deurgedra het, en wat eintlik vir 'n mens nie moontlik is om te dra nie. Maar ja, so was ek vir 7 dae by my volle bewussyn en wat ek al hierdie dinge deurgemaak het en uit die genade van my hemelse Vader het hy op die 7de dag gekom en hy het my ingestoot in die teater in om weer so skraap te doen om al die dooie velle af te haal, dat dit nie infeksie veroorsaak nie. En toe ek so uitkom uit die teater uit, toe druk hy so op my gezicht, en as gevolg van al die vloeistof wat in my ingepomp is, het my bloedplaatjies uitgewas, toe kan my bloed nie meer stol nie. Want so, julle moet weet, ek het 36%, 30 graadse brandwonde gehad. So vinnigs wat die vog in my ingegaan het, het het uit die wonde uitgegaan, en hulle het besef dat hulle moet hierdie vrou se wonde toemaak, hulle moet veloorplantings doen, anders gaan sy dit nie maak nie, want jou niere gaan nader aan te versaking in, en so gaan die een na die ander orgaan. So het hulle toe nou my teruggestoot op die 7de dag, en my longe het ook binnen ingebrand, maar hulle het dit die hele tyd behandel, en hulle het, en as gevolg van die morfine, dit onderdruk ons maar mense asemhaling en al die goeder, so as gevolg van al die dinge wat saamgespeel het, het my longe totaal en al ingegee, toe hulle my weer instoot. Toe sit hulle my onder sedasie, en toe plaas hulle my op 'n ventilator, waarop ek gebly het vir 2 maande, wat hulle vir my lewe geveg het, paar keer vir my mense gesê het, haar prognose is van so aard, dat sy dit nie gaan maak nie. My man het by die hospitaal gesit, elke liewe dag. Hy het een dag plaas toe gegaan, my man is 'n boer. Dit was Augustus, September maand, ek meen, dit is voorbereidings vir die plantseisoen, die dinge moet gebeur het op die plaas. Hy het die plaas net so gelos, hy was elke dag langs my bed. My sissie wat daar sit,
het my kinders gevat. My meisiekind is ook hier vandag. Sy het my kinders gevat en sy het vir daai 2,5 maande na my kinders gekyk. Beter as wat ek na hulle kon kyk. Ek het ongelooflike ondersteuningsraamwerk gehad. En ek het mense gehad wat my met liefde bedien het. Wonderlike dokters, dokters wat hulle alles gegee het. Maar in hierdie 2 maande het ek verskriklike hallucinasies gekry. Alles was vir my so werklikheid, toe ek wakker word kon ek nie die werklikheid van die hallucinasies onderskei nie, want dat met al my mense, almal vir wie ek lief was, het daar iets gebeur. En ja, dit was regtig 'n stryd en ek wil vandag vir julle sê is dat mense van julle is wat gedesedeer word. Mense wat narkoses kry, ons besef nie wat sou aanslaa op hierdie mense se lewens in die gees is nie. Ons moet vir hulle intree en ons moet hulle toemaak onder die bloed van Jesus. Want dis regtig, dis 'n plek waar die vyand jou kry, waar jy ook alleenig het. Waar jy regtig inspraak in jou lewe het wat nie van die Here af is nie. En 'n mens is vulnerable as jy daar lê. So, ek is toe na 2,5 maande wat ek gehospitaliseer is, is ek toe uit die hospitaal uit. Ek was 2 maande op, soos ek nou sê, op die ventilator en gesedeer. Maar toe ek daar wakker word en ek daar lê en hierdie oop wonde, want toe het al my vaaroortplantings gevat. Toe is alles toe en net hier en daar is dan toe nog wonde. En ja, toe lê ek daar en nou het ek weer 'n kans gekry. En het was my wonderlik dat ek weer 'n kans gekry het. Maar ek het nie geweet wat om met hierdie kans te doen nie. Ek was so verlore en so verlate. Ek het 30 tot 40 operasies gekry nadat ek wakker geword het. Die eerstes was hier in die tyd wat ek nog daar gelê het. In die halve maand wat ek daar is, baie keer het hulle 3 of 4 prosedures op 'n slag op my gedoen. Ek het nie geweet wat's bo en wat's onder nie. Dit was soos 'n male mele tyd in my lewe. Ek kon nie meer sit nie op my bed nie, want my spiere het gekollaps. Ek kon nie eers alleenig op my bed sit nie. Hulle moes my van voor af leer loop. Ek moes van voor af leer om 'n tree voor 'n ander te gee. En die dokter het gesê die fisioterapeut mag nie in my werk nie en sy het nie geluister vir die dokter nie. En sy het my laat opstaan en my so in die gange laat afloop dat daar waar die veloorplantings gevat het, het dit so oopgebars. Dan loop daar so 'n bloedstreep agter my soos ek loop. Maar sy het my in die gang gehou. Dis hoekom ek sê die Here het vir my die regte mense gestuur, die mense wat my opgetel het en my gehelp het. Want sonder haar sou ek dalk vandag hier gestaan het met gewrigte wat styf geword het, maar sy het met my gewerk en sy het my deur hierdie dinge gesien. En ja, so sit ek toe nou met hierdie kans in my lewe. Dit bring vir my 'n spieël in ICU. En ek kyk vir myself en my hele gesig is een groot roof. Dis net sere en ek dink, Here, hoe gaan ek hierdie ding maak? Ja, ek wou nie lewe nie. Ek wou nie aangaan nie. Hierdie was vir my te veel. Ek kon nie hier deurkom nie. Alles was net vir my te veel. Maar daar was mense van die PPK kerk wat in my kamer ingekom het. My eie dominee het langs my bed gesit. Hy sê, wat kan ek vir jou? Hy sê, van bid net vir my. Dat ek ten minste net weer kan kom op 'n plek waar ek my gesig in die samelewing kan wys. Want nou moet julle weet, daar's 3 wonderwerke wat ek vir julle wil uitlig. Die eerste ene is my hande. Hierdie krom handjies wat julle sien. In die eerste tyd, wanneer mens gebrand het, dan
Hulle sê die eerste 3 weke moet aan jou hande gewerk word. Nou soos hulle vir my lewe geveg het, het my hande agterwee gebly. Die velbeplantings in my hande wou nie vat nie. So hulle het my hande gesit in latex handskoene met 'n antibiotiese poeiertjie wat ek nou met hierdie hande hier langs die kant gelê het. En hulle het 'n ontspanningsnitte aan my vingers gemaak toe ek ingekom het die by die eerste hospitaal, want jou weefsel hoe kan ek sê, swel net tot op 'n maksimum en dan gaan die weefsel dood. So hulle het seker op elke van my vingers het hulle so snit gemaak dat hy vog en goeters het sodat ek my vingers kon behou. Maar dit het so oopgetrek. En hierdie dooie bene het so gelê. En toe ek nou wakker word onder sedasie met hierdie hande en die latex handskoentjies, toe kom die dokters en hulle sê, maar hulle het nie plan vir hierdie hande van my nie. Hierdie hande moet geamputeer word, want hierdie vingers kan nie toekom nie. Hulle weet nie om weer velle oor hierdie vingers te kry nie. Julle en ek het gehuil. Want my grootste behoefte op daai stadium van my lewe was net om my 2 kinders groot te maak. My kinders was 1 en 2 jaar oud. En ek het gehuil en ons het gebid. En hulle het 'n gebedsketting in die gang gesit en gebid dat die loodsbeendere by mekaar sal kom. En die 3 dokters was besig om te besin daar so. En ek was in so 'n isolasiekamertjie gewees, my eie glaskassie. Die 3 dokters het daar gestaan en besin oor wat kan hulle nou doen met my hande en als. En daar het 'n man ingestap gekom, terwyl die 3 dokters daar staan. Hy het gesê, gun my net 'n oomblik met hierdie vrou. En hy het ingestap en hy het langs my bed kom sit en hy het nie baie praatjies met my gehad nie. Hy het sy stoel so onder my bed en my hande so in sy hande gevat. En hy het gesê, kan ek vir jou bid? En ek sê, ja, asseblief. En hy het vir my gebid en hy het gesê, Vader, vir elkeen van die vingers wat u vir hierdie vrou spaar, beloof ek om 'n siel vir u koninkryk te wen. Voor hy dokter, my man het opgestaan en hy het uitgestap. My man Lou is agter hom aan. En hy het vir hom gesê, iewers in sy lewe was hy in 'n motorfietsongeluk en dat iemand vir hom kom bid. En hier is hy vandag, hy het omtrent nie 'n heel been in sy liggaam gehad nie, en hier is hy, en dis hoekom hy vir my kom bid. Hy is van Bikers for Christ gewees. En net dan het die dokters besluit, hulle gaan met my hande werk. Hulle het liesflappe gevat, uit my lies uit, en hulle my hand so aan die liesflap vasgemaak, dan het ek vir 2 weke so gelê, met my hand in my lies vas. Dan het hulle hom afgesny, en dan het hulle sulke, elke keer 'n ander operasie, maak hulle eers so, en dan weer van my vingers gevorm. En hier staan ek vandag voor julle, met hierdie krom en skewe handjies. En ek kan nie vir julle sê, hoe dankbaar ek is vir die hande nie. Hulle is krom en skeef, maar hulle kan die Here loof en prys. En as ek my hande so in die lig kan opsteek, en ek kan die Here loof en prys vir die hande, is dit vir my so groot. Ek kan nie vir julle sê hoe baie dit vir my beteken het dat ek dit kon gebruik nie, maar daar is baie min goed wat ek regtig nie met my hande kan doen nie. Ek vat partykeer te vinnig of iets. Hulle kan nie heeltemal oop nie, die een kan nie heeltemal oop nie, die ander een kan nie heeltemal toe nie, maar dit is oké. Okay. Ek het hande en ek kan aangaan. En ek is regtig dankbaar daarvoor. En die ander ding is my longe, soos ek nou vir julle gesê het, my longe het hulle eintlik ook nie baie moed voor gehad nie, want dit was sulke swart, op die ekstrale was dit sulke swart kolle gewees. Hulle het antibiotika so in my longe ingespuit en dan hulle dit uitgesuig. Dit was sulke bottels met roet en bloed en goeder wat so aan die kant gehang het om my longe van my gered te bly. Ouens, ek het onder sedasie wakker geword. Ek het sulke diep asemtee gegee toe hulle die ventilator van my afhaal. Ruk lank op suurstof en ek staan vandag hier voor julle. Ek het nie probleme met my longe nie. Ek kry nie astma nie. Ek kry nie bronkietis nie. Ek kry niks nie. Want die Here het my longe kom aanraak op 'n bonatuurlike manier wat ek nie kan beskryf nie. 'N ander een wat ook baie groot vir my is hierdie neus. Nou, ouens, het hulle daai spieël vir my bring en ek hierdie rowe op my gesig sien, is dit hierdie gate wat voor my is. En ja, as gevolg van al die pype van die buisvoeding, al die pype en goed wat hier ingegaan het, was my neus bros gewees, so hy het helemaal verbrokkel, as ek het so kan sê.
Ek het nie meer neusvleels gehad nie. En die eerste van alles is, die nuus wat die dokter vir my gebreek het was, jy gaan 'n jaar lang so met loop. Ek gaan niks, binne voor 'n jaar nie verby is nie, gaan ons nie in jou neus kan werk nie. Toe het hulle vir my drukklere gegee, drukklere waarmee ek geloop het vir 'n jaar lank. Dit is so stywe broek, en so stywe masker met sulke twee gate, en daai ouetjie sal vir julle verduidelik hoe ek gelyk het. Julle, dit is nie 'n mooi gesig om te sien nie. Maar ja, so het ek met hierdie masker geloop vir 'n jaar lank. En dit was hel op aarde. Want mense reageer op verskillende maniere. En op daai stadium, omdat ek nie geweet het wie ek regtig is nie, was dit vir my baie erg oor hoe mense reageer. En om terug te kom na die mense van die PPK kerk wat in my kamer ingestap het, as die mense in my kamer ingestap het, het het vir my gevoel, hierdie mense gee nie om hoe ek lyk nie. Vir hierdie mense maak het die saak wie hierdie vrou is wat hier lê nie. Ons kom maar net bedien met die liefde van Jesus. En as hulle so ingekom het, het die Heilige Gees so saam met hulle ingekom. En ek wou nie hê die mense moes uitgaan uit my kamer uit nie. Want ek het die teenwoordigheid en die liefde en die koestering van die hemelse Vader gevoel elke keer as die mense in beweeg het in my kamer in. En ek het net besef, wat het hierdie mense? Daar is iets wat hierdie mense het. Ek ken hulle nie, ek kan hulle nie eens onthou nie, ek weet nie eens wat hulle name mee is nie. Maar daar is iets wat hierdie mense het, wat ek wil hê. Maar ek het nie geweet hoe om dit te kry nie. En hier sit ek met hierdie tweede kans, en ek wil dit hê, en wat nou? En so het ons al gegaan, hulle het vir my sielkundiges gebring, of is sielkundige, terwyl ek daar in die hospitaal was. Ek het gesê, ek wil nie een sielkundige hê nie. Daar is niks fout met my nie. Ek het nie probleme nie. Ek soek iemand wat my geestelike leiding kan gee. Want ek wil voel, of ek wil wees soos hierdie mense is. Ek wil die teenwoordigheid van die Here elke oomblik ervaar. Ek dink het was seker die eensaamste tyd van my lewe. Die tyd waarin ek regtig 'n teksversie oor en oor mee gestoei het in my lewe. Van my juk is sag en my las is lig. Julle, dit was 'n teksvers wat nie vir my sin gemaak het nie. Want dit is 'n teksvers wat veronderstel is om dinge vir my makliker te maak. Want die Here het gesê, kom na my toe en ek gaan vir jou my juk gee en jy kan jou las vir my gee. Ek het met hierdie ding geloop want hierdie was nie maklik nie. Ek het nie geweet hoe om hierdie ding te dra nie. Dit was te swaar vir my. En ek het geen begrip gehad hoe om dit te dra nie. Ek het iemand gesoek wat my kan help en my kan leiding gee. En so het die Here gekom en hy het vir my mense gegee. Wat my geestelike leiding gegee het. Ekskuus, ek moet net my tissuekie kry, sorry. O, hy is nou hier diep binne. Het jy nou nie een tissue vir my nawein? O, daar so is. Dankie, skies man. Dankie. So ja, ek het met hierdie teksversie in my lewe baie gestoei. Nou moet julle weet, ek het by die huis gekom. En my kinders het my gesien. Ek het vir daai dogtertjie gesê, mama sien jou nou weer. Sy was saam met my gery daai dag. Ek het hulle nooit gelos by die bediende nie. Daai dag het ek vir hulle gesê, bly by die bediende, mama gaan net gou voorraad koop vir die plaaswinkel. Ek is nou terug. Dit was altyd 'n vinnige heen en weertjie. Ek het na 2.5 maande teruggekom. Ek het nie meer gelyk soos ek gelyk het nie. Ek was nie die mama wat ek was nie. Ek het nie meer geklink soos ek geklink het nie. En ek kom terug by die huis. En ek het twee kinders wat vir my wag. Met 'n geskende liggaam. Met 'n geskende siel. Met 'n geskende gees. Met 'n man wat my wil ondersteun. Hy weet nie altyd hoe nie. Hy weet nie altyd waar nie. Want ek het seer. En ek maak hom seer. En die mense naby vir my kry shots. Want ek wil hulle moet voel hoe seer het ek. En ek is 'n vieslike mens. En ek kry myself so jammer. Want niks is vir my lekker nie. Niks is meer dieselfde nie. Ek verval en is
toestand van zelfbejammering of beyond repair. En ja, hier sit ek. Ek wil nie 'n sielkundige sien nie. Ons dominee verkondig allerhande goeters van ons maak nie die deur vir hom oop nie, terwyl my man besig is om my wonde te doen. En stories loop die wêreld vol van ek het kangerine in my neus en ek weet nie wat so goeters alles nie. En die mens moet met al hierdie goeters deel. En op daai stadium was alles vir my net te veel. En my man wil net keer dat ek net nie moet probeer selfmoord pleeg nie asseblief, want hy wil net sy vrou behou. En hierdie twee kindertjies noem my sissie. Mama, want hulle was 2 maande met my sissie. En my sissie is so ongemaklik, want sy weet hoe ongemaklik het vir my is. En dit is 1 ongemaklike story, van begin tot einde. En toe gaan ek en my man en ons gaan kuier vir Dr. James van Sail. Nou, ek weet nie wie van julle ken hom nie, maar dit is 'n geloofsgeneesheer daar by Stanger. Een ou oom, hy het so 'n gesendeling kerkie. En hy bedien mense daar en jy gaan staan jy en dan, weet nie, dan sit nou, dan gebeur daar nou iets. Dit is nou wat ek nou in my kop gehad het, want dit was nou wat geloofsgeneesheere doen. Hulle bid vir jou en dan word jy nou gesond. So ek het nie geweet, hoe gaan ek gesond word nie, maar ek gaan nou gesond word. Ons moet nou na hierdie dominee toe gaan, want ek gaan nou gesond word. En toe dit my weet is, en ek gaan staan so voor hom, toe vat hy my gesig so in sy hande, toe sê hy, my dogter, jy gaan gesond word. Maar nie soos jy dink, ongelukkig nie. Want weet jy wat, jy gaan hierdie letsels dra tot eer en verheerliking van sy naam en sy heerlikheid. Maar, hy gaan jou binnenkant gesond maak. Hy gaan jou innerlik genees. En ek was in die toestand. Want dit was nie wat ek wou hoor nie. Ek wou nie hoor van dit nie. Ek wou net weer gelyk soos ek gelyk het. Wees wat ek was. En net weer kom daar waar dinge vir my gewerk het. Want hierdie werk nie. Ek kan nie hierdie ding meer doen nie. Ons het teruggery daar van Stanger af. Ek en my man het omtrent nie met mekaar gepraat nie. Nou is ons op pad terug huis toe. Hierdie masker. Julle, ek kon nie eers self toilet toe gaan nie. Lou moes saam met my toilet toe gaan, want hierdie broek was te styf. Nou, jy weet, hierdie hande is in verbande. En dit is, en die ander ding is, omdat ek vir 2 maande op 'n katheter gelê het, is daar geen kapasiteit in my riene wat teruggehou word nie. So as die water kom, gaan dit deur. Dit soos in kort. So ja, hierdie was 'n tydperk in my lewe wat ek regtig nie wil oor hê nie. En waar ek regtig met die diepste donkerte en duisternis, dis wat ek nou vir julle gesê het, daai donker dal van doodskade weer te doen gekry het. Dit was erger as die brand. Dit was erger om al die pyn en lyding deur te gaan, want dit was 'n pyn en 'n seer waaraan ek niks kon doen nie. En weet julle wat, tot in my lewe op daai stadium was daar nog altyd 'n oplossing vir my en alles. Ek het 'n maklike kinderlewe gehad, 'n wonderlike kinderlewe. Ek het wonderlike alles gehad tot op daai stadium in my lewe. Almal het nog altyd die fight vir my gefight. Daar sit my ou sis. My bynaam in ons gesin is Witbrood, as dit vir julle genoeg kan sê. Ek het alles gehad en hier kom ek. En daar is nie 'n antwoord nie, daar is nie niemand wat my kan help nie. Daar is een iemand wat my kan help en dis God. En ek moet nou na hom toe uitreik, want ek het nou nog 'n kans gekry. So gaan sit ek toe by 'n pastorale sielkundige waar ek en my man toe nou saam gestem het. Ons gaan nou maar die sielkundige ding doen, maar ons het gehoor, sy is 'n pastorale sielkundige. Nou die vrou het ook haar pad met die Here gestap, sy het, ek weet nie wat sy hoë grade in sielkunde nie, maar sy sê sy kon ook niks lewens red nie tot die Here haar gewys het wat die pad is wat sy moet stap. En so gaan sit ek toe, maar sy is baie duur. So gaan sit ek toe vir 3 sessies by haar. En ek huil. Sessie na sessie. Sit ek en huil. Dan loop ek haar uit. Trente box tissues opgehuil. Maar sessie na sessie, vir 3 sessies. En ek voel ek is regtig besig om my man se geld te mors. Maar ja, so gaan ons toe die 4de sessie weer. En die dag toe ek daar gaan sit, toe sê sy, vandag gaan ons 2 die Via Dolorosa loop. En ek het daar so gekyk, rarig. Ek het seer, ek wil deel met dit wat hier binnen in my is. Ek wil klaarmaak met dit wat
wat my plan, nou sê jy vir my, ons moet die Via Dolorosa loop. Ek weet, Jesus het vir my in die kruis gesterf. Ek weet al hierdie goeders. Ek het nie nodig om hierdie goeders deur te gaan nie. Maar ja, dis nou wat ek vir myself hier uitgewerk het. Julle ouens, in die dag, het sy met my een sessie deurgewerk. En God self, het deur sy Heilige Gees my kom bedien. By die vrou. Ek het al by ander vroue kampe gestaan, en probeer ek vir hulle verduidelik, wat het die dag gebeur, en kyk hulle my so, en sê hulle, o, wonderlik vir jou. Ek kon nooit myself uitdruk nie, tot so 2 jaar terug, toe kom die Here en hy kom breek vir my hierdie ding oop. Want weet julle wat, toe ek uit die vrou se spreekkamer uit, dit was 'n sessie, ek het ook gehuil, maar die dag het ek nie gehuil oor myself en oor my eie seer nie. Die dag het sy gekom en sy het Jesus se seer kom vat en in my seer se plek kom sit. En ek kon huil oor dit wat Jesus vir my gedoen het, sodat ek vandag hier kan wees. Sy het vir my op 'n bonatuurlike manier kom oopbreek, want ewe skielik kon ek aanvaar wie ek is. Dit het nie meer vir my saak gemaak hoe mense na my kyk nie. Ek kon nie aanvaar dat Lou vir my lief is voor dit nie. Toe ek daar uitstap, toe kon ek aanvaar, want eers het dit vir my gevoel, as ek in die spieël kyk, en ek kan nie eers myself lief wees nie, hoe kan hy vir my lief wees? En ek kon vir myself weer lief word. En ek kon met mense rondom my begin liefde deel, en in plaks van om met hulle lelik te wees, met hulle liefde deel, en saam met hulle die pad te stap. Ek het regtig die lewe deur 'n ander bril gesien, as ek het so kan sê. En op daai stadium het alles in 'n rigting begin beweeg wat ek self nie verstaan het nie, maar wat ek vandag kan sien, nadat die Here 'n pad met my tot nou toe geloop het om my te bring op 'n plek waar hy alleen beplan het, ek moet wees. En dis wat ek nou vir julle gesê het, as ons bereid is om 'n besluit te neem, dat ons kan kom by die plek waar God ons kan gebruik, want weet julle wat, die vyand bring baie keer omstandighede oor ons, en ons laat hom baie keer toe, deur besluite wat ons neem, maar God kom en hy gebruik daai omstandigheid, en hy draai dit om in iets heerliks, in iets groter, as wat ons kan dink of vra. En hy kom maak van dit wat die vyand bedoel het, ons ondergang moet wees, kom vat hy, en hy maak dit ons heerlikheid. Hy maak dit vir ons 'n plek waar ons as kinders van 'n lewende God kan kom en in ons innerwese kan erken wie ons is in Christus, sodat ons in sy autoriteit kan wandel. So ja, so 2 jaar terug, ag 2 maande terug, ja, is 2 jaar terug, excuse, het die Here met my hierdie stukkie kom deel, en hy het vir my kom wys precies wat het gebeur, in 'n aanleiding van tekste, want ek het gaan sit, en ek het gaan sê, Here, ek wil vir hierdie vrouens vertel, wat het met my gebeur, ek wil vir hulle sê, dis wat God vir my gedoen het, en ek kan dit nie doen nie, want dit voel so vir my, net so, ja, wonderlik, die Here het 'n wonderwerk gedoen, wat nou, en die Here het kom, en hy geef my Johannes 14 vers 25. Dit het ek tot julle gespreek, terwyl ek by julle bly, die trooster, die Heilige Gees, wat Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer, en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle, nie soos die wêreld dit gee nie. Laat julle harte nie bang en ontsteld word nie. Die Here vat hierdie versie en hy breek hom vir my stukkie vir stukkie oop. En hy wys vir my, daar toe ek so seer en ontsteld was, daar waar dinge vir my te veel was, daar waar ek regtig op breekpunt was, daar kom hy en hy kom bedien my met Jesus. Hy kom sit Jesus in my plek. Want sonder Jesus is niks ons moontlik nie. En dit is precies in dit waar ons geregtigheid vind.
Want as jy kyk na die laaste stukkie, daar waar hy vir hulle sê, vrede gee ek vir julle. Hy sê nie, hy gaan het vir hulle gee as hy opgevaar het na die hemel nie. Hy sê nie, wanneer dinge gebeur, hy sê, ek gee vir julle my vrede. Hoekom doen hy dit? Want hy is die prins van vrede. Hy is die prins wat gekom het, sodat ons vrede kan hê hier op aarde. Vrede op aarde en die mense welbeha. Dis wat die engele gesing het toe Jesus gebore is. Vrede op aarde en die mense welbeha. Dis toe Jesus gekom het, ouwens, toe te al die vrede gebring. En die prins van vrede is die prins wat jy moet erkenning gee in jou lewe. Want hy sê, kom na my toe met al jou bekommernisse. Moet oor niks besorg wees nie, maar kom met gebed, smeking en met danksegging na my toe, met alles wat jy probleem het. En dan sê hy nie, en ek gaan het wegvat nie. Hy sê nie, ek gaan het beter maak nie. Hy sê nie, jy gaan het nie meer hê nie. Hy sê, en die vrede wat alle verstand te boven gaan, sal jou hart en jou sinne bewaar. Dit sê nie, die Heere het ons lekker beloof nie. Maar hy sê wel, dat hy sy vrede gaan deponeer, wanneer jy bereid is om die prins van vrede in jou situasie en omstandigheid in te vat. Wat is jou omstandigheid? Wat is jou situasie? Is dit te groot vir die prins van vrede? Dit is een vraag wat elkeen van onszelf moet vraag. Op daai stadium was dit vir my te groot, want ek het nie geweet hoe nie. En vandag weet ek nie of dit onder dwang was nie, ek weet nie of dit uit desperaatheid was nie, maar ek kon die prins van vrede deel maak van my innerlijke mens, my innerwese, en juist as gevolg daarvan het die Heere gekom, want hy is getrou, ouwens, hy is getrou en regvaardig, hy bly getrou, al is ons trou, ontrou. Hy kom en hy kom ontmoet ons daar waar ons nie kan nie en daar waar ons nie bereid is om aan te gaan nie. Vrede is nie iets wat ons kan verdien nie. Vrede is 'n geskenk van God. Dis presies wat ons nou sê. As ons nie bereid is om die geskenk te aanvaar nie, as ons nie bereid is om die geskenk te vat en deel van ons lewe te maak nie, gaan ons nooit in geregtigheid kom nie. Want die Jesus, die prins van vrede, dis hy wat geregtigheid met God die Vader vir jou bewerk. Soos die engels sê, to bring you in right standing with God, daar waar jy langs God kan staan, waar jy saam met Jesus vanuit hemelse plekke kan regeer. Daar waar het nie meer saak maak, wat dink mense nie, wat sê mense nie. Maar daar waar ek kan staan in die autoriteit om te weet wie ek in Christus is, kan my deurvoer, kan my deurvat, wat ook al my omstandighede is, en waarmee ek ook al op hierdie oomblik sukkel. Ons moet mooi weet, daar was 'n sondeval gewees, en in daai sondeval, het die vijand het reg gekry om die soevereiniteit, soos ek nou gesê het, ons het 'n soevereine wil gehad, en God het 'n soevereine wil, so elkeen van ons het God 'n plan vir ons lewe. Elkeen van ons het 'n plekkie wat net ons kan vul. Elkeen van ons het 'n leemte in hierdie wêreld wat net jy kan vul maak. Ek sê altyd daar so 'n puzzle. As jy na hierdie groot puzzle kyk, dis die puzzle wat God vir jou al gehad het, vir die wêreld gehad het, en elkeen van die stikkies moet daarin pas, en een van die stikkies is jy, en God sal enige iets doen, om jou te kry op 'n plek, dat jy in die plekkie kan inpas, al moet jy die rivier gaan, al moet jy gaan op 'n pad wat nie vir jou lekker is nie, daar waar het vir jou moeilik is, sodat jy kan inpas in die plekkie wat God net vir jou gemaak het. En hy moet skaaf en skier betyk hier aan ons,
zodat ons kan inpas. Ons allemaal is op pad naar een eeuwigheid toe, een eeuwige hoop. En als ons dit in gedachten kan hou, om te besef dat dit wat God voor ons lang al reeds bewerk het, dit wat hy in sy almag beplan het, daar waar ons moet uitkom, is hierdie net die deurgangsproces. Ons mense, ons maak so baie van hierdie lewe hierso. Ons maak te veel van dit, want ons dink ons moet arrive hierso. Alles moet lekker wees, alles moet gebeur. Ek het in die bed gelê, my boetie het langs my bed kom staan, en hy het vir my gesê, sis, byt vas, want weet jy wat? Dit wat jy nou hier deurgaan, hierdie lewekie van ons is so kort, teen die ewigheid wat wag. Julle is ons nie besig om te veel te maak van hierdie wêreld nie. En as die Here wil hê dat ek met 'n geskende gesig deur die wêreld moet gaan, om sy heerlikheid gestalte te laat vind in mense se lewens, wie is jy om nie deur te gaan wat jy deur gaan nie? Want weet jy wat, dit wat jy deur gaan, dit waardeur jy stoei, is om van jou die mens te maak wat God wil hê jy moet wees. God is op pad met jou. Moet net nie moedeloos raak nie. Moet nie laat die duisternis die oorhand kry nie, want weet julle wat, baie keer dink ons duisternis is die afwesigheid van God. Dit is nie. God is in die duisternis daar, dit is net dat die lig nie vir ons deurbreek nie. God se lig, sy wonderbare lig, moet net deurkom, sodat ons kan sien wat ons moet sien en kan hoor wat ons moet hoor. En ja, die Here pad stap met elkeen van ons ons eie pad. En party van ons is makliker en ander is moeiliker. Maar in dit alles het God ons voorberei om dit wat op jou pad kom, saam met jou te kan dra en vir jou krag te gee op 'n manier dat hy net hy vir jou kan voorsien. Ek het nou gesê, die vuur het geregtigheid in my tot stand gebring en dis presies wat ek vir julle probeer sê het. Die oomblik dat Jesus Christus wat my geregtigheid in God is kon kom en hy homself aan my openbaar en vir my kon wys wie Jesus werklik vir my is. Wat hy werklik vir my gedoen het. Weet julle, ons sit in kerke en dan sê Jesus, Jesus, Jesus en dis Jesus. Maar elkeen van ons het die verantwoordelikheid om daai Jesus jou eie persoonlike Jesus te maak. Want weet jy wat? Hy het vir jou gesterf. Nie vir die ou langs jou nie, hy het vir jou gesterf. Want ons is so geneig om global te gaan, en omdat ons global gaan, dis wat ek vir julle sê, daai tradisie van ek doen wat almal doen, ek sê wat almal doen, maar wanneer ons 'n persoonlike verhouding, wanneer ons ons identiteit in Christus kan vind, dan eers kom ons op 'n plek waar ons God in gees en in waarheid kan aanbid. Wat sê hy in sy woord? Sy behoefte is dat ons hom in gees en in waarheid moet aanbid. Hy wil niks anders hê nie. Ek was liggaam, siel en gees down and out. Ek was op 'n plek waar nie een van hy goed van my in plek was nie. En die Here het my kom restoreer. Liggaam, siel en gees. Want weet julle wat, baie keer trek ons siel so na die liggaamse kant toe. Dan staan ons gees totaal en al apart. En dan kry hy swaar, want hy weet nie wat aangaan nie. Hy weet nie wat maak sin nie, hy weet nie waartoe om te gaan en wat om te doen nie, want die liggaam en die siel is 'n eenheid. En dan is ons verlore. Maar wanneer ons ons siel kan kry om te connect met ons gees, sodat ons weet wie ons in Christus is, sodat ons weet wat Jesus vir ons gedoen het, sodat ons weet waartoe hy met ons op pad is, dan kom die liggaam outomaties saam. En dis presies wat met my gebeur het. Vir my was dit te swaar om te dra. Mense het vir my gekyk, vir my gelag, vir my gegil. Dit was baie snaaks, maar die maskers en goed het hulle gehard op en dak en duif hulle en gil en gaan tekeer. Dit was baie snaaks, maar dis nou vir my snaaks, maar dit was nie daai tyd nie. Dis nie lekker om in 'n plek in te stap en mense is bang vir jou nie. En mense gril vir jou en mense skrik vir jou nie. Want op die einde is my neus ook op dieselfde manier as my hande
vastgemaakt geweest. Soos aan mijn arm, ik het voor 2 weken so geleen. En ik het geleen, die Heer het my in die tijd van mijn leven wonderbaarlik om bedien. Die tijd wat die alleenigste tijd in mijn leven was. Dus ook om ek sê, betek keer vat die Heer ons in afsondering. Betek keer vat ons daar, wat het net jy en hy is. En hy gaan deel met ons dinge wat ons nie geken het nie. Want hy sê, roep my aan. En ek sal jou wys diep en ondergrondelike dinge wat jy nie verstaan nie, wat jy nie ken nie. Maar is daar na hy alleen oomlikke, daar waar hy alleenig met ons werk. Daar waar hy homself aan ons kom openbaar. En die groot ding is, die geregtigheid van God, as ons kyk na die wapenrusting van Christus, dan is dit mos die borsplaat van geregtigheid. Nou ouwens, iets wat vir my baie duidelik uitstaan is, die wapenrusting van God, wat Christus vir ons gegee het, kan nie van mekaar aflos gemaak word nie. Ouwens, dis wat hy vir ons gegee het in sy hand, om die vijand mee te veg. En as jou borsplaat van geregtigheid nie op sy plek is nie, dan kan jy maar met hierdie swaard en hierdie skuld veg soos jy lekker kry. Dit vorm 'n eenheid. En dis iets wat vir my baie duidelik geword het, dat wanneer die waarheid, dat Jesus Christus ons verlosser is, die gordel is waarmee ons ons kan vastmaak, waarmee ons kan omgord, dan slaan hy hierdie borsplaat van geregtigheid tegen jou bors vast. Daai hart van jou, wat so bewaar moet word, van alles wat verkeerd is, want hy sê mos so, bewaar jou hart meer as enig iets anders, want dis die oorsprong van jou lewe. So wanneer hierdie gordel van waarheid nie vast is nie, kan hierdie borsplaat van geregtigheid nie op sy plek is nie, wees nie. So wanneer Jesus Christus nie sy regmatige plek en posisie in jou lewe het nie, gaan jy nooit in geregtigheid met God kan staan nie. Jou eerste plek is, kry vir Jesus waar hy moet wees. En al hoe jy dit kan kry, is daai tekst wat ek nou vir jou gelees het. Laat die Heilige Gees jou leer wie hy werklik is. Laat die Heilige Gees toe om vir jou te kom wys wie Jesus is en wat Jesus in jou lewe vir jou bewerk het. En dan kan jou borsplaat van geregtigheid inkom. Dan kan jy gaan en jy kan in die skrif in gaan delf. Want dis waaruit ek regtig my battle gefight het. Ja, die Here maak een skrifie vir ons duidelik. En dan vat ons daai een skrifie en ons loop met daai een skrifie. En ek het hom dag en nag gebruik, tot ek die volgende skrifie gekry het. Want dis waarmee die vijand geveg word, is deur die woord. Want ja, my omstandighede is so, maar die woord van God sê, met my God loop ek 'n bendestorm. Met my God spring ek oor 'n muur. Ek lewe nie meer nie, maar Christus lewe in my. Vir my is die lewe Christus en die sterwe is wins. Dis waaroor dit vir my gaan. Dit gaan nie meer vir my oor wie is Sonja, wat is Sonja, wat 'n posisie kan Sonja beklee nie. Dit gaan oor wie is ek in Christus. Dit gaan nie meer oor wat sê mense en wat dink mense van my nie. Dit gaan oor wat dink Jesus Christus van my. En watter verhouding is ek met God? So ja, die borsplaat van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die woord van God. Daai geloof, ouens, sonder geloof kan ons God nie behaag nie. Ons het geloof nodig om te kan glo dat Jesus ons verlosser is. Al hierdie goed het wisselwerking met mekaar. As een van hulle nie daar is nie, kan die volgende nie in die werk nie. Ons kan nie ons gedagteveld, hierdie teelarea van die vijand, hanteer met tye nie, want ons weet nie wat staan in die woord van God nie. Hierdie sielkundige wat ek gehad het, het vir my altyd gesê, Sonja, moet nie dat jou gedagtes kleintjies kry nie, want jy moet hulle groot maak. En dis precies wat ek vir julle wil sê. Moenie te veel top oor 'n ding nie. Moenie laat hierdie ding in jou kop maal nie. Spreek liever lewe oor hom. Spreek oor hom dit wat God in sy woord sê oor jou situasie. Plek om te sit en mediteer oor hoe erg gaan dit nou wees. Want dis wat ek gedoen het. Dis hoekom sy vir my gesê het. Want hoe skaam gaan my kinders nou vir my kry? Want kinders wat in die hoërskool is, is al klaar skaam vir hulle ouers. Hoe gaan my kinders teenoor? Sê vir my, is jy al daar? So weet jy wat, lewe vir vandag, lewe voluit,
Doen wat jy kan doen vandag. Moenie dinge vooruitloop nie, want dis wat ons as mense doen. En die woord waarsku ons so daarteen. Wees besig met vandag. Maak jou los van wat agter is. Trek jou uit na dit wat voor jou is. Vir die hoë roeping wat dit daar vir jou in Christus Jesus ons verlosser is. Vrede is nie die afwesigheid van teespoed nie. Dis die teenwoordigheid van God. En as ons dit kan besef, dan gaan baie dinge vir ons baie makliker wees. Want in die situasie waarin ons ons bevind, kan dinge vir ons baie keer ondraaglik raak. En as ons in die situasie vir Christus kan innooi, en ons kan die vrede van Christus ons eie maak, kan ons in oorwinning kom. En alleen dit kan ons op 'n plek bring, waar ons in autoriteit van Christus kan staan. En ek deel hierdie dinge met julle vandag, nie omdat ek al gearrive het nie, maar omdat ek die pad van die lewe gestap het tot nou toe. En ek is 'n mens wat glo dat 'n mens kan praat oor dit wat jy beleef het in jou lewe. En ek kan vir julle sê, as die Here dit vir my kon doen, as hy my uit hierdie donker dal van doodskaduwee uit kon bring, en my kom restoreer en my kom plaas het in 'n plek waar ek eintlik baie meer het as wat ek ooit kon hê. Ja, ek het 'n geskende gesig. Ja, is nie lekker om elke dag vir myself in die spieël te kyk nie. Dis moeilik met daai. Maar ek weet waar my krag vandaan kom. Ek weet hoe om hierdie obstakel te oorkom. Ek het al hierdie dinge vooruit geloop. Ek het 'n wonderlike man wat elke dag hier langs my staan. As hy sien dinge raak vir my te veel, dan sê hy, kom ons bid. Want hy weet, net soos die Here my gehelp het en my in sy krag ingelei het, het hy saam met my gekom. Ons het saam gegroei in die Here. En ek dink nie as een groter voorreg wat 'n vrou kan hê as dat jou man saam met jou die Here dien nie. Hoeveel vrouens sê dit? Hoeveel vrouens kan hierso staan en sê, ek is innerlik genees? Want weet julle wat, die skaars wat hier op my gesig is, die skaars wat almal sien en almal kry my jammer. Maar daar's mense wat inwendige skaars het, wat niemand van weet nie. En hulle stoei met daai skaars en hulle weet nie wat om daarmee te maak nie. En ek wil vir jou sê, innerlike genesing is alleenlik moontlik. As God kom in sy alwysheid, in sy heerlikheid en jou kom restoreer van binne af. Want ons kan met mooi gesiggies loop en ons kan die wêreld vermaak, maar as ons kom daar op die einde waar ons kom op 'n plek en God draai sy aangesig weg en hy sê, ek het jou nie geken nie. Of ek ken jou nie. Dat ek het liever so sê. Ouens, dan is dit die gevoel wat ek gehad het in die vuur, die gevoel van God verlatenheid, die gevoel van me, myself en I. Ek wil nie so voel nie. Ek het daarna weer ongeluk gehad. Ek het 'n discovery gerol, 42 steke op my kop gehad. Hengse hout in my kop, ek het nie geweet of ek het gaan maak nie. En ek het langs die kar gesit en daar was 'n vrede oor my. En ek sê vandag, die Here het my deur daai situasie gevat om vir my te wys van hoe 'n mens moet voel of kan voel as dit dalk jou einde is. En dis hoe ek wil voel. Want die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, is ons deel. Ons kan in daai vrede ingaan, maar dis 'n keuse wat ons moet uitvoer in ons lewe. Myne was dalk nou 'n vreeslike groot storie, maar ouens, dis klein keusetjies wat ons elke dag in ons lewe moet maak. En daai keuses bring ons uit by 'n plek van oorwinning. Menigvuldig is die teespoed van die regverdige. Maar uit dit alles uit red die Here hom. Is dit nie vir ons genoeg nie? Presies nou wat ek gesê het, ons is nie hier om 'n lekker tyd te hê nie. Ons gaan teespoed hê, maar daar's 'n belofte. Uit dit alles uit red die Here ons. Here, jy moenie bang wees nie, kyk nie angstig rond nie. Ek is by jou, ek is jou God. Ek ondersteun jou, ek red jou.
Met my reddende rechterhand hou ek onder jou. Dis wat ek sê, wanneer die lewe en die omstandighede waarin ons ons bevind, ons wil aftrek en ons op 'n plek wil kry waar ek was, van mismoedigheid, van depressie, van wat ook al, dan het ons die blye hoop om te weet, in die omstandigheid is God met ons. Hy was vir my daar, hy gaan vir jou ook daar wees. En ek sê vir julle vandag, rondom die sielkundige situasie, ek sê nie, is verkeerd om antidepressante te gebruik nie, hoor my mooi, daar is mediese dinge aan dit gekoppel, maar hierdie Sonja Basson wat vandag voor julle staan, het nie een antidepressant gedrink nie. En ek roem nie in myself nie, ek roem regtig in Christus Jesus vandag, want hy het my die krag gegee, en hy het vir my die behoefte gegee, in my hart, soos ek aan die begin gesê het, hy het in my gewerk om te wil, volgens sy welbehaag. Hy wil hê, dat ek versterk moes word, en een antidepressant sou my nie in voeling gebring het, met my gees, en Godse gees nie, want dit sou my verhoed het. Dit sou my in 'n lekker plek gekry het, maar ek het soekend gebly, en ek het gevind, in Christus Jesus, dit wat ek nodig gehad het, om my innerlik te kon restoreer, en my innerlik te kon genees. En vandag het ek groot vrymoedigheid om te kan sê, God het my innerlik genees. Ten spyte van wat die lewe my bied, met daar, dis nie altyd maanskyn en rose nie, maar ons weet waar ons krag vandaan kom, en die Here sê vir ons, volhard in hierdie wedloop, dat ons kan uitkom by die wenstreep. En dis, ons allemaal is in die wedloop van die lewe, en ons wil allemaal uitkom by een doel, en daar is vir ons een hoop, en die hoop is alleenig in Christus Jesus. Ek wil kom en ek wil afsluit met een tekstversie, en ek wil julle eintlik uitdaag. Ek wil vir julle vra om te gaan huiswerk doen vir julle self. Gaan soek in die Bybel, hoeveel keer praat God van vrede. Gaan kyk, hoe belangrik is vrede vir God. Gaan kyk hoeveel tekstversies julle kan kry, want daar is baie ouens. Daar is baie. En as ons kyk na die wêreld rondom ons, lewe ons in 'n wêreld van onvrede. Die hele wêreld roep uit met reikhalsende verlange na vrede. En die vrede is alleen in die openbaarmaking van die kinders van God. Want soos die kinders van God gaan opstaan in vrede, om te weet wie hulle in Christus is, en hulle posities in te neem in die liggaam van Christus, kan die vrede van God gestalte vind in hierdie wêreld. En ons weet ook dat in die eindtyd, sê die Here, wanneer hulle gaan skree vir vrede, vrede en voorspoed, is dal, wanneer hulle vreeslikheid hulle gaan oorval. En ek wil regtig hierdie versie by julle los, wat sê, mag die God van vrede julle volkome heilig, sodat julle onberispelik bevind mag word aan liggaam, siel en gees. Hoor julle mooi wat ek sê? Dit help nie, ons liggame is op 'n plek waar het moet wees. En ons siel is op 'n plek waar het moet wees, maar ons gees hang in die lig rond nie. God kom terug vir al drie daai goeders. Al drie van hulle. En mag ons berisplik bevind word, na liggaam, siel en gees. Ek gaan vir ons bid, en ek gaan vir jou vra, stel jou oop, vir Godse heilige gees, om te kom werk in jou, soos hy wil, nie soos jy wil nie, nie soos jy dink hy moet nie, maar laat hy kom werk in jou, en dat hy kom restoreer in jou, en dat hy vir jou kom wys wie Jesus, dat hy vir jou kom verduidelik wie die Jesus is wat jy aanbid.
Want elkeen van ons het ons eie prentjie. Elkeen het 'n prentjie van wie Jesus regtig in jou lewe is. Party van ons kom deur 'n baie moeilike kinderlewe. Ek kan glad nie met dit identifiseer nie. En dis geskenk as gevolg van wat mense aan jou gedoen het. Laat Jesus toe om dit te kom restoreer in jou. Laat hom toe om dit wat die vyand by jou kom steel het, te kom omdraai in iets moois, in iets goeds. Sodat jy kan kom op 'n plek waar jy ook oorwinning kan ervaar. Jy alleen weet of jy op 'n plek van oorwinning is. Ek staan hier vandag voor julle wildvreemde vrou en ek wil kom inspraak lewer in jou lewe. En menslik is dit nie regtig moontlik nie. Maar ek weet, deur die krag van die werking van die Heilige Gees, is dit moontlik. Want ons God werk so. Hy gebruik mense, soos hy nou gesê het, daar is ietsie wat vandag gesê is, wat van toepassing is in jou lewe. En kom vat dit wat die Here vir jou wil gee. Ek staan hier so, ek is net die instrument. God doen die werk. En as hy jou vandag wil kom aanraak, ons is 'n klein groepie vrouens hier by mekaar. Dit hoef nie altyd 'n groot storie te wees nie. Dit hoef nie altyd 'n hoe-ha storie te wees nie. God is oral teenwoordig. En daar waar hy welkom is, daar werk hy. Maar die keuse lê by ons. Ons moet hom laat welkom voel. Ons moet die keuse maak om hom toe te laat om in ons innerwese te kom en ons te kom restoreer en ons te kom aanraak sodat die liefde van Christus in ons harte gewortel en gegrondves kan word. Want dit is alleen dan wanneer ons kan getuig hoe ver, hoe wyd en hoe diep sy liefde vir ons strek. Want dit is baie ver en wyd en diep, ouens. En ek dink nie ons verstaan altyd nie, want God ons kan baie keer, dis regtig iets waarmee ek ook baie gestoei het en ek voel op my hart, ek moet net daaroor praat dat baie keer kom ons in situasies en in die situasie waarin ek was, het ek die vraag gevra, Here, hoekom is dit met my gebeur het? Hoekom kon ek nie maar net, ek weet ek is 'n Christen, ek was nie 'n moslim of 'n hindoe of wat ook al nie, ek het geglo. Hoekom kon dit nie met die hindoe gebeur het nie? Want hulle glo glad nie in die Here nie. Hoekom moes ek daardeur gegaan het? En die Here het vir my so mooi kom wys. Ek is El Olam. Die God wat nie nodig het om enigiets aan enige iemand te verduidelik nie. God het nie nodig om jou te comfort nie. Ons is hier vir sy heerlikheid. En as ons daai mindshift kan maak om te besef, ons is hier vir God. God is nie hier vir ons nie. Dan begin dinge vir ons 'n werklikheid raak. En dan begin ons verstaan dat in die almag van God pas ons in hy prentjie in. Maar voordat ons dit nie besef nie en voordat ons nie kan kom op 'n plek om te besef dat jy is in hierdie swakheid van ons, kom God en hy gebruik dit en sy volheid word in ons swakheid volbring. Sy heerlikheid word in ons swakheid volbring. OK. Gaan ons 'n bietjie bid. O diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God, hoe ondeurgrondelik is U oordeele, Vader, en hoe onnaspeurlik is U weë. Wie het ooit U gedagtes geken en wie het U al ooit raad gegee dat dit U vergelde kon word? Want uit U en deur U en tot U is alle dinge. Here, U is die heerlikheid tot in alle ewigheid. Jy is El Olam, ons God, wat nie nodig het om enigiets aan ons te verduidelik nie, Here. U weet is baie hoër as ons weet, en U gedagtes is baie hoër as ons gedagtes. En net soos die hemel hoër is, is die aarde, net so is U gedagtes en U weet baie hoër as ons in. En soos die reën en die sneeu na die aarde toe neerdaal, en kom en dit deur nat en bevochtig, sodat daar lewe kan voortspruit en uitvloei daaruit, Here. Net so kom U en U gee U woord vir ons en dit sal nie ledig terugkeer na U, Here, maar dit sal kom doen dit wat U wou hê dit moes kom doen. Here, ek wil U woord kom vasmaak in elkeen van hierdie vrouens vandag. Here, daai woord van U wat
die lig op ons pad en die lamp voor ons voet is. Die Jesus Christus. Dit wat Jesus voor ons aan die kruis bewerk het. Here, U sê dat U woord te skerper is enige twee snijdende swaarden. Dit dring deur tot die skeiding van siel en gees. Gewrigte en murg. Here, daar waar ons nie kan inkom, daar waar ons nie kan skeiding bring nie, daar kom U in U alwysheid en U almag en U grootheid en U bring skeiding, Here, dit wat reg is en dit wat verkeerd is in ons lewe. Here, ek vra dat U wat alwys is en dat U wat sien meer as dat wat ons kan sien, Here, dat U sal kom in elkeen van hierdie vrouens se harte. En dat U sal kom deur U verterende vuur, Here, in elke deeltjie wat daar is, wat nie van U af is nie, sal kom uitbrand, Here. Sodat die geregtigheid van God ook in elke vrou wat vandag hier is, sy lewe gestalte sal vind. Deur daai vuur, daai verterende vuur, wat dit tot stand bring, Vader. Want U is daai vuur. U is die Heilige Gees vuur wat in ons brand. Ja, Vader, U stel ons in staat om alles te doen wat vir ons onmoontlik is. U ken elkeen van hierdie vrouens se gedagtes vandag. Here, U ken hulle sit en hulle staan. U ken hulle gedagtes van so ver af. U deurvors hulle staan en hulle lê. U is met al hulle wees so welbekend. Ja, Here, U sluit hulle in van voor en van agter. In U hand rus op hulle. Here, om al hierdie dinge te begryp is vir ons te wonderbaar. Ons kan nie daarby kom nie. Want al gaan ons op na die hemel, as U daar. Maar maak ons die hemel ons bed, Here, U is daar. Al gaan ons en ons sprei ons vlerke, ons neem die vleels op van die daarraad. En al gaan bly ons in die verste uithoeke van die see. Ook daar is U en daar sal die link, die hand ons lei en sal die regterhand ons styf vashou, Vader. U kom en U verander duisternis en lig en ek kom en ek pleit by U Vader dat U deur die werking van die Heilige Gees sal kom en die duisternis wat ons so oorweldig sal kom uitlee, Here, wat selfs in die donkerste donkerte kom U en U laat die lig deurbreek. Dankie Vader. Dankie dat U dit vir elkeen van hierdie vrouens sal doen en dat U lig sal deurbreek want in U lig het ons die lig. Ja, Here, dis 'n donker wêreld hierdie en ons weet dat baie keer skyn ons vlammetjies nie baie helder nie, maar U sal selfs die doffe lamp nie uitdoof nie, Here. Die geknakte riet sal U nie afbreek nie. En is juist in sulke situasies wat U kom en U self aan ons kom openbaar, Here. En ek wil vra net soos U dit vir my gedoen het, Here, net soos U gekom het en my innerlik om genees het en my kom restoreer het, dat U dit vir elkeen van hierdie vrouens sal doen op hulle eie unieke manier. Here, en dat hulle self bruikbaar sal stel tot diens van U Koninkryk. Here, dat hulle self sal kom verootmoedig voor 'n God, 'n alwyse God, wat ons lief het met 'n eerste liefde. Kom herstel daai eerste liefde in hulle harte, Vader, die liefde wat so groot is van Jesus Christus. Ja, Here, het U seën gegee om vir ons te kom sterf, sodat ons nie verlore hoef te gaan nie, maar dat ons die ewige lewe kan hê. En dankie dat ons vandag net die vyand kan kom teestaan deur die bloed van die lam en die woord van ons getuienis. Ja, Here, ons getuienis is dat Jesus Christus ons verlosser is, dat Hy leef, dat Hy opgestaan het en dat Hy sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader waar Hy op hierdie oomblik vir elkeen van ons intree. Ja, Here, want Hy het 'n saak met ons. Al voel dit nie altyd so vir ons nie. U woord sê, U sal ons nooit begewe of verlaat nie. U woord sê, U sal altyd by ons wees en U sal ons leer en gaan die weg wat ons moet bewandel. U sal ons raad gee en U oog sal op ons wees, Vader. Dankie dat ons kan kom en, ja, Here, U reddende genade het aan elkeen van ons verskyn.
Help ons asseblief in hierdie teenwoordige wêreld om die wêreldse begeerlikhede af te lê, om ingetoon vroom in hierdie teenwoordige wêreld te leef en om die goddeloosheid wat daarmee saamgaan af te lê, Vader, terwyl ons die grootheid en die goedheid aanhang, Vader, van dit wat U werklik vir ons wil hê, terwyl ons wag op die heerlike verskyning van ons Here Jesus Christus. Ons wil ons nie skaam vir die evangelie van Christus nie, Vader, want vir mense wat U nie ken nie, weet ons dat dit dwaasheid is, maar vir ons wat U ken, weet ons dat dis die krag tot redding van die wat glo. Want die geregtigheid van God word daardeur bewerk. Die evangelie van Christus bewerk geregtigheid in elkeen van ons innerwese, uit geloof tot geloof. En dankie, Vader, dat ons teen hoop op hoop kan glo. Want ja, Vader, ons weet dat sonder geloof kan ons U nie behaag nie. En daarom vra ek, Here, kom skep in ons rein hart. Kom vernuwe ons. Kom maak van ons nuwe mense. Want in Christus Jesus is ons 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Dit alles het vir ons nuut geword. Met U die Seun, U self met ons kom versoen deur die Seun Jesus Christus aan 'n kruis te laat hang, Here. En U het vir ons die versoening bewerk. U het aan ons toevertrou, Here. Versoening met onsself, versoening met ons naaste en versoening met die wêreld. Here, want die wêreld ken ons nie en wil ons nie ken nie. Maar dankie, Here, dat terwyl ons in die wêreld is en nie van die wêreld is nie, ons die heerlikheid van God hier kan laat manifesteer. En dankie dat U heerlikheid deur ons wil manifesteer, Here. En ek wil vra dat vrouens wat hier sit, wat nodig het om mense te vergewe, Here, dat U hulle sal help om daai vergifnis in hulle harte te kry. Want ons weet, U kan ons net vergewe in die mate waarmee ons ander mense vergewe. En ek kom en ek kom bind enige aanslag wat daar op hulle verhoudinge is vandag, Here, en ek kom vra dat U hulle sal vrymaak. Soos die woord sê dat U vir hulle sal uitgaan en vir hulle die pad gelyk sal maak, vir hulle daai kettinge sal stikken slaan en die koperdeure sal stikken breek, Here. Dit wat hulle so gevange hou om uit te kom by dit wat regtig saak maak. En om uit te kom by 'n innerlike restaurasie en 'n innerlike verhouding. Ja, Here, om hulle te kry op 'n plek van identiteit in Christus. Want dis waarin ons identiteit lê en niks anders nie. Help ons om ons identiteit in U te vind. Help ons om U te verheerlik in alles wat ons doen en dink en sê. En dankie dat U Heilige Gees vaardig sal wees oor elkeen van hierdie vrouens. Dat hulle gedrag daardeur bepaal sal word en dat hulle hele lewe daardeur beheer sal word. En infiltreer hulle hele wese, Vader. Help hulle om te kom losmaak wat agter hulle is en hulle te kom uitstrek na wat voor hulle is. Kom deponeer U vrede in hulle, Vader. U vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dankie, Vader, vir die liefde. Dankie vir die almag en die alwysheid in ons lewens. Ons weet, dit ontbreek ons allemaal aan die heerlikheid van God, van die sondeval af, Here. Maar U het gekom en U het kom herstel. En U het ons kom plaas op 'n plek waar ons 'n keuse kan maak. En ek vra, Here, help vrouens om hierdie keuse te maak om vir U te kies. Om die lewe te kies, sodat hulle kan lewe. Ja, Here, want in U het ons alles wat ons nodig het. Wysheid in God, geregtigheid, heiligmaking en verlossing. Terwille van ons oortredinge is U deurboor. Terwille van ons ongeregtighede is U verbrysel. Die straf van die sonde wat vir ons die vrede bring. Here, dit het U alles op U geneem. En deur U wonde is daar vir ons genesing na liggaam, siel en gees. Dankie dat ons dit kan aangryp vandag, Here. Want geseend is die God van ons Here Jesus Christus, wat ons seën met elke geestelike seëning in die hemel en in Christus.
Heere, jy wil ons in soveel dieper dimensie inlei. En ja, Heere, jy gedagtes aangaande ons is dit van oorvloed en een hoopvolle toekomst en nie van teëspoed nie. En dankie dat ons daarop kan staan. Dankie dat ons op die woord kan staan en kan weet dat elke belofte in die woord is ja en amen in ons hele wese, Vader. En ek vra dat jy elkeen van hierdie vrouwen sal kom en hulle sal sien en hulle sal behoed. Heere, dat jy aangesig oor hulle sal laat skyn en hulle sal genadig wees. Dat jy aangesig oor hulle sal verhef en vir hulle jy vrede sal gee. Ja, Heere, want jy sê, ons is deel van een uitverkore volk, een koninklike priesterdom, een volk wat vir God afgesonder is, om die deugde te verkondig van hom, wat ons uit die duisternis uitgelei het in die wonderbare lig. Dankie dat dit vir ons een werklikheid kan wees, Here. Dankie dat ons die deugde sal verkondig van hoe jy ons uit die duisternis in die wonderbare lig inlei. En ja, Here, jy alleen kan dit vir ons doen. En aan jy kom toe al die lof en al die eer en al die aanbidding van ons harte. En ons sê dankie vir die geleentheid wat ons allemaal net hier saam kan hê vandag. Om die naam groot te maak en om in eenheid te wees, Here. Want jy sê, daar waar ons in eenheid is, daar kan jy seën gebied. En dankie, Here, dat die God van hoop volkome vreugde en vrede in elkeen van hierdie vrouwens sy harte sal laat groei, Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees, sodat die hoop in hulle oorvloedig mag wees, en sodat elkeen van hulle ook sal kan getuig van hoe ver en hoe wyd en hoe diep die liefde vir hulle strek. Dankie dat ons kan rus in die wete, dat niks ons ooit kan skei van die liefde van Christus nie. Ons eer U vir die grootheid en die goedheid, en ons sê dankie Vader, dankie vir wie U is, en dankie vir dit wat U in elkeen van hierdie vrouwens en lewens gaan doen. Ons vra dit in die naam van Yeshua Mashiach, die naam by elke ander naam, die naam vir wie elke knie sal buig en elke tong sal bely dat U die Here is. Dankie Vader, dankie Jesus. Dankie Gees van die lewende God. Dankie Abba Yahweh. Amen. Daar is net nog een ding wat ek gou-gou wil sê. Die teksvers wat nie vir my sin gemaak het nie. Van my juk is sag en my las is lig. Wil ek vandag vir julle gee. En ek wil dit in julle harte vasmaak. Want die Here het dit vir my oopgebreek. Die hele teksvers sê, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is. En ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op jou. En leer van my. Want ek is sagmoedig en nederig van hart. En jy sal rus vind vir jou gemoed. Want my juk is sag, my las is lig. Om rust te vind vir jou gemoed, is niks anders as om in sy vrede in te gaan nie. Gaan drink in sy vrede, want hy is die God van vrede. Sy het die deal, en gaan soek hy versies van vrede. Baie dankie Sonja, staan nie, die is so by my. Dankie is een baie klein ou woordkie. Ek dink elkeen van julle het soveel gekry om op te gaan mediteer en te dink oor en te bid. En dis een baie groot ding wat die Here nog steeds vir haar doen en ons dank hom daarvoor. En ek het eendag iets gelees wat sê, vrede is nie een seisoen nie, dis een manier van lewe. Dis regtig een manier van lewe. En kyk wat staan hier op my Bybel, ek omtrent 40 jaar terug. Het een vriendin vir my geleer om een oortreksel te maak, so uit leer, en ek nie geweet nie, en skielik kom het net by my op, hy is LPs. Hy is ons vrede. En ons wil net vir Sonja baie dankie sê, en weet jy, daar is soveel skrifte wat jy nou genoem het,
wat so bevestig is gisteraand en vanoggend terwyl ek so gedink het aan die dag. Maar ek wil net hierdie vir julle lees, want dit is so prachtig. In Efesiërs 1 vers 23 staan daar, which is, ja, nou praat hulle oor hoe Jesus als onder sy voete gesit het. En hulle sê, the fullness of him who fills all in all. For in that body lives the full measure of him who makes everything complete and who fills everything everywhere with himself. Is dit nie wonderlik om te weet, als rondom ons wat lewe het, is gevul met Jesus Christus nie. En dit is my so mooi in my geliefkoeste skrif verder, is wat ook wat sy deurgebring het vir oggend hier is, dat ons, is Efesiërs 3 vers 19, that you may really come to know and experience for yourself the love of Christ. Not just mere knowledge without experience, but that you may be filled through your whole being and to all the fullness of God. The full measure of his divine presence and become a body wholly filled and flooded with God himself. So God wil hê dat ons lichaam, siel en gees so vervul met hom moet wees. En hy het dit als klaar vir ons gedoen. Sonja, julle is 'n familie, staan sterk. Hier is vir jou sommer net ietsie om dankie te sê. En dan soos verkiekie namens ons allemaal. En vir jou en jou familie, jou dochter, jou sissie, allemaal wat jou so bygestaan het, nog steeds dra, dankie vir julle ook. Mag julle beloning groot wees, en reeds wees. En ons bid dat julle veilig sal terugry, en dat die Heere jou net magtig gebruik, ooral waar jy gaan, en jy daai lig net so sal straal, ooral waar jy gaan, en die duisternis ver weg, ja. Goed, ons gaan allemaal lekker koffie drink en ietsie eet. En enig iemand wat gebed nodig het nou, kan regtig met vrymoedigheid kom. En of met Sonja bietjie wil gesels, dis reg. Dankie.